My naam is Lira Schmidt. Ek is in Laerskool Ooskus Gimnasium in Oos-London. My voorwerp van my toespraak is beweeg. Tonge beweeg soos resieskarre. 3, 2, 1, gaan! En net so vinnig soos die swart en wit blokkiesvlaggie by 'n motorwedren onder toe gaan. So vinnig trek jou tong los om te vinnig te beweeg. Ma sê altyd, Lira, dink voor jy doen. Laat jou brein eers werk en daarna jou tong. Voorsitter, ek gaan bewys dat ons moet keer dat ons tonge so vinnig beweeg. Ek het 3 redes hiervoor. Eerstens, 2 ore moet keer dat tong so vinnig beweeg. Het jy nog nooit gewonder waarom ons 2 ore het nie? Ons 2 ore is baie belangrike liggaamsdele. Of sal ek sê, by kinders, soms brompote. Ons stil kan luister. As jy luister, is jou tong stil. Luister keer dat die tong nie beweeg nie. Papa vertel my van die artikel Wees gaaf en dink voor jy praat, wat op 17 November 2020 op Netwerk 24 verskyn het. Hierin sê die skrywer, Oom Jock de Jager, dat jou brein groter is as jou mond, so jy moet meer luister voordat jy besluit om jou tong te beweeg. Wat met woorde soos 'n sweepslag slaan. Tweedens, een mond moet minder praat, een hand, een tong. Hierdie klein liggaamsdeeltjie word nie verniet met 'n vuurtjie vergelyk nie. Hierdie klein spiertjie kan die hele veld aan die brand steek met net 'n afbreekende woord. Moenie dat hy te vinnig wegspring nie. Luister eers na die afsoeter se geweerskoot en kyk maar na die ou vlaggie voor jy met jou vinnige resieskarton wegspring. Tannie Hayela de Boy, buitengewone professor en digter van die Noordwes Universiteit gesels in die rapport Sondag Koerant van 7 Augustus 2023. Sy sê in 'n artikel van Konderdebat, eens het vol vir rooi kappie geëet, dat 'n mens wat wonder of die rowertelling juis vir kinders geskik is of nie. Ek stem saam met Tannie Hayela. 'n Wolf se tong het heeltemal te vinnig beweeg. Hy het nie 2 keer gedink voor die verrooikappie in die moeilikheid gepraat het en vir ouma aangesluk het nie. Sy los tong het party van ons as klein kindertjies baie bang gemaak. Laastens, mondsoldaat moet sy werk doen. My ma sê altyd, ek is nie op my mond geval nie. Dit beteken my ou tongkolletjie spring ook heeltemal te vinnig weg. In die huisgenoot van 4 Augustus 2023 is 'n artikel Stop, stop, ek is 'n spiekop! Loof vir seun wat verkeersman speel in besige verkeer. In hierdie artikel vertel die jong 15-jarige seun van die Hoërskool Primrose dat hy moes inspring en spiekop speel, omdat verkeersligte nie werk nie. Hy het letterlik die kinders oor die pad gepraat. Hy het sy tong goed gebruik. Ek het soms 'n spietkop nodig om my tong te keer, om weg te spring. Mama sê, ek moet 'n wag vir my mond sit voor ek praat. Jou tongkarretjie mag eers ry as jou konsol voor jou mond vir jou die groen lig gegee het. Voorsitter, so sit maar daardie wag vir jou mond en dink voor jy praat. Jou tong kan soms te vinnig beweeg en jou lelik in die steek laat dit staan bewys. Ons moet ons tonge keer om te beweeg, want ons tonge is soos resieskarre. 3, 2, 1, stop daai tong.